Goeiemôre, nou is dit my beurt. So baie welkom, ek weet dit is koud en ek dank ek, vir almal wat aanlyn is, ook baie welkom. Ek weet dit is vanoggend ons, as jy praat oor 'n tema, dan word dit getoets, net voordat jy bedoen, so ons internet is af, so ons moet ander planne maak, en so ek glo alles is reg aan julle kant ook, maar wat 'n voorreg. Maar ek gaan vir ons bid, en dan gaan ons aan met ons reeks, 'n geloof wat werk. Vader, baie dankie vir die goedheid, dankie vir die liefde, dankie dat ons kan vier dat mense volgende stappe saam met u neem, dankie dat ons u woord kan bestudeer, dankie vir u kerk en vir u mense. En mag u, Here, mag u dinge in ons kom oopbreek, mag u dit vir ons oopbreek wat op u hart is ook, soos wat ons dink oor die toekoms, soos wat ons beplan, kom wys vir ons, Here, ek bid dit in Jesus naam, amen. So ons is in ons reeks, wat ons noem geloof wat werk, en dis basies 'n studie deur die boek Jakobus, en ons het definitief nie by alles uitgekom wat daar is nie, ons kon 15 weke besig gewees het met die verskillende dele wat daar is, maar ek dink waaroor ek vandag wil gesels, is die hele konsep oor die mens wat altyd wil weet wat in die toekoms gaan gebeur. Daar is deur die eeuwe, het mense verskillende goed gedoen om half te bepaal wat in die toekoms gebeur. Daar was van teeblare tot sterre tot allerhande goeders. In die tyd wat ons leef, wil mense weet wat is die ekonomiese vooruitsigte en wat is die politieke vooruitsigte en hoe gaan die huismark lyk en ons het al hierdie dinge en in 'n mate is dit sodat ons kan beplan en kan 'n mate van beheer hê wat in die toekoms gebeur en in ons lewe gebeur. En Jakobus is 'n baie praktiese boek en Jakobus praat ook oor ons wat planne maak vir die toekoms. En Jakobus is definitief nie teen planne maak vir die toekoms nie. Die Bybel is nie teen planne maak en doelwitte hê nie. Maar Jakobus wil vir my en vir jou waarsku en sê, luister, daar is gevare, daar is foute wat ek en jy kan maak wanneer ons dink aan die toekoms, wanneer ons beplan vir die toekoms. En as ons dit nie in ag neem nie, gaan ons iewers toe kom wat ons nie wil wees nie. En ons gaan kyk na hierdie foute en as jy saam met my wil volg, ons gaan in Jakobus 4 vanaf vers 13 wees, as jy in jou Bybel wil volg, dis waar ons gaan kyk en wat Jakobus sê. So Jakobus haal 'n paar besigheidsmanne, hulle is dalk besig om hulle volgende finansiële jaar te beplan en wat hulle wil doen en hy haal hulle aan of hy kom so half in hulle gesprek aan en dan sê hy die volgende in Jakobus 4:13, kom nou julle wat sê, vandag of môre sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lang daar bly, ons sal sake doen en geld maak. En aanvanklik as jy dit lees, is jy so half, wat is fout met hierdie? Dis ons wat entrepreneurs doen, dis wat ons beplan en ons kyk waar is geleenthede en hoe dit lyk. En weer eens, Jakobus en die Bybel is nie teen planne maak nie. Jakobus en die Bybel is nie teen wettige profijt maak nie. Niks van dit nie. Maar hy wil vir jou en my waarsku, ek wil vir jou drie foute uitlig wat Jakobus uitlig hierso, wat ons maak wanneer ons beplan vir die toekoms. En die eerste fout wat ons maak is, dat ek beplan sonder God in die prentjie. Ek beplan sonder hom. As jy kyk na hierdie wat hy sê, jy sien nêrens in hierdie besigheidsplan van hierdie ouens dat God enigszins in ag geneem word nie. Jy sien nêrens dat hulle gedink het wat is God se hand nie. Ja, hulle doen en hulle doen die beplanning en as jy mooi kyk, jy sien vandag of môre sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lank sal ons daar bly en ons sal sake doen en geld maak. En wat hy duidelik wil uitlig is dat hierdie ouens koop eintlik in hierdie ding wat algemeen in ons wêreld is, dat alles hang af van my en my beplanning en my vermoë en my manier om beheer uit te oefen en my manier om hierdie kant toe en daai kant toe. En hy sê, luister, waar is God deel van die prentjie? Maak hom deel van hierdie prentjie. Jy beplan sonder die Here. Spreuke sê dit so in Spreuke 16:9, 'n mens kan planne maak oor wat hy wil doen, maar dit is die Here wat besluit wat sal gebeur. Jy moet besef dat jy kan die planne maak, maar op die ouende bepaal God wat gaan gebeur. En dis nodig dat jy hom deel maak van hierdie planne. So kom ek vra jou, so, hoe lyk jou beplanning vir die res van die jaar? Is al die datums en al die kinders se goed in die kalender en oralste, is jy besig om al jou vakansie te beplan vir Desember en plekke te bespreek en al die goeders, is as iemand na jou planne sou kyk, sou hulle sê dat jy volg wel vir Jesus? Daar's baie mense wat regtig lief is vir die Here, wat regtig Christene is, wat wedergebore Christene is, maar God is nie deel van hulle alledaagse lewe nie. En wanneer jy kyk na hoe hulle planne maak en hoe hulle dink, dan sou jy nêrens vir God in die prentjie sien nie. Inteendeel, hulle is eintlik soos praktiese ateëste. Hulle glo in God, maar dit wys nêrens in hulle lewe nie. Dis hartseer wanneer jy iemand ontmoet wat nie die Here ken nie en nie die Here wil ken nie. Ek dink is net so hartseer wanneer jy iemand ken wat die Here wel ken,
en sy beginsels ken, maar om nooit deel maak van hulle lewe en in hoe hulle beplan en hulle doen en hulle late nie. En wat die Jakobus sê, luister, dis 'n fout wat jy maak. Wat is die oplossing hiervoor? Maak God deel van jou beplanning. Maak hom deel van jou planning. Hier is wat Jakobus sê. Julle moet eerder sê, as die Here wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Maak hom deel van julle planne. Spreuke 3 sê dit so, ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Maak hom deel van jou beplanning, maak hom deel van die dinge wat jy beding, maak hom deel van die planne wat jy maak. Spreuke 16:3 sê, jy moet vir die Here vra wat jy moet doen. Dan sal jou planne uitgevoer word. En dis wat Jakobus in Spreuke wil sê, is luister, die beginpunt vir wanneer ons beplan vir die toekoms is om eindelijk vir die Here te vra, wat is dit wat u wil doen? Wat wil u hê moet ek doen? Dalk 'n ander vraag, wat wil u hê moet ek nie doen nie? Ek dink dis dalk 'n belangrike vraag in die tyd wat ons leef, want deesdae sê ons ja vir alles. En een van die beste dinge wat ons kan doen is om weer te sê, wat is dit wat u wil hê ek moet nie doen nie? Dalk nog 'n beter vraag vir julle wat ouers is, wat is dit wat my kinders nie moet doen nie? Ja, maar hulle geniet alles. Ja, maar is die Here deel van dit? Is hy deel van die planne wat ons maak? Neem ons hom in ag, neem ons sy planne in ag. As ons doen wat hy sê, baie keer is ons doen al die planne, ons sit dit oral in ons dagboek, ons skeduleer dit en dan soos, okay Here, ek het nou alles gedoen wat ek doen, wil u nie net my lewe seën nie? Wil u net my kalender seën, laat ek oral ergens sal wees en daar geld vir alles sal wees nie? Miskien die vraag om te vra is, Here, wat is dit wat u seën en kan ek dit doen? Wat is die Here mee besig? En waar kan jy wees? Hoor mooi, hier staat Jakobus, en ek wil hierdie uitlig, want ons lees baie maklik oor dit, en as jy hierdie gedeelte ken, dan sal jy dit verstaan, Jakobus 4:5, en jy moet eerder sê as die Here wil. Nou, deur die eeuwe het Christene DV baie geskryf. Toe ek groot geword het, het jy veral gehoor dat mense het sê, ons sal DV donderdag daar wees. En wat het dit se Latynse, is 'n afkorting van Latyn, wat Deo Valenti beteken. En wat het beteken is God gewillig. En elke keer het die Christen hulle naam onderaan geskryf, DV. DV, met ander woorde, as die Here wil, dan sal ons dit doen. En deur die jare en die het ek gesien dat eintlik is dit net iets wat ons sê. Ons sit dit in ons WhatsApp, ons sal DV daar wees, of ons sit dit by en deesdae sien jy dit nie eintlik meer nie. En dit gaan nie daaroor dat ons net dit skryf in ons e-mail en ons boodskap en in ons wat ons sê en ons klink geestelik nie. Nee, wat Jakobus sê is, luister, jy moet 'n gesindheid inneem. Dit moet deel wees van jou lewe, dit moet vanuit jou hart kom, dat ek doen alles wat die Here wil, en as dit is wat hy wil. Nou hier's 'n ding, en toe ek het hierdie week bestudeer, is dit eintlik die eerste keer wat ek sien, want ek besef, ek het dit net so baie keer oor dit gelees, daar staan as die Here wil, en ons lees soos wat spesiaal aan dit. Maar in die tyd wat maklik kon gesê word, as God wil, wat algemeen in die heidenkultuur sê, as die gode wil, maar hy sê nie as God wil nie, hy sê as die Here wil. Nou, ons is so gewoond aan die term Here, maar as ons dit in ons taal sou sê, as die baas dit wil, as die CEO dit wil, as die een wat in beheer is van my lewe dit wil, as die een wat die finale sê het in my lewe dit wil. Wat hy sê is, ek is nie in beheer van my lewe nie. Ek neem 'n gesindheid in dat God is in beheer. Hy is die baas, hy is die CEO, hy het die finale sê, en as hy wil. Ek vind dat Christene baie keer reageer op een van drie maniere teenoor die wil van God. Baie aanvaar net die wil van God. Ja, God het 'n wil en dis daar. Ander het selfs respek daarvoor. Ja, God se wil is goed en God se wil is reg. Maar dis waar dit stop. En as God se wil sê ek moet dit doen, maar dit pas nie in my skedule of nou in my lewe nie, dan doen ek dit nie. Maar dit is mooi en dis reg. En ek dink ons mis die punt baie keer. As ons net respek het vir God se wil, maar dit neem nie vorm aan binne in ons lewe. Die beste manier hoe jy teenoor God se wil kan reageer, is dat dit voorkeur geniet in jou lewe. Dat dis die wil van God en ek beplan my lewe rondom dit. Nie hier's my wil en Here, laat U wil binne in my lewe geskied, maar hierdie gaan nie nou werk in my lewe nie, want ons is in hierdie fase van ons lewe, so ons gaan nie dit nou doen nie, alhoewel U woord sê ons moet dit doen. Jesus sê in Johannes 14, as jylle my lief het, sal jylle my wil doen. En die fout wat ons maak, is om nie God deel te maak van ons beplanning. Die tweede fout, ek maak aannames oor môre. Ek neem aan dat daar 'n môre sal wees. Ek neem aan dat môre sal wees soos vandag. Ek neem aan dat as ek sonoggend hier kom, gaan die internet werk en ons gaan ons dienste kan stream. Ek neem aan dat ek hier gaan wees. Ek neem aan dat my kinders gaan
in die span wees. Ek neem aan dat ek 'n werk gaan hê. Ek en jy kan nie die toekoms beheer nie. Ons kan wel ingeligte besluite oor die toekoms maak, maar ons kan dit nie beheer nie. En daar's redes hoekom ons nie net aannames moet maak oor môre nie. Daar's redes hoekom ons nie net moet aanvaar dat môre sal wees soos vandag en wel daar sal wees nie. Die eerste rede is, die lewe is onvoorspelbaar en kompleks. Hoor wat sê Jakobus? Hy sê, julle wat nie eers weet hoe julle lewe môre sal wees nie. Julle weet nie. Die lewe is kompleks. Die lewe het vandag en môre en oormôre. Die lewe het koop en verkoop. Die lewe het verkry en gee weg. Die lewe het mense en plekke en besigheid en klomp verskillende dinge. Dis 'n kompleksiteit om die lewe te bestuur. Inteendeel, sonder die wil van God is die lewe eintlik net misterieus en dit is onvoorspelbaar. Jy weet nie wat môre gaan inhou nie. Hoor wat sê Spreuke 27. Moenie te seker oor môre en oormôre wees nie, want jy weet nie wat in die toekoms gaan gebeur nie. Jy weet nie of daar 'n toekoms gaan wees nie, jy weet nie of daar môre gaan wees nie. Dit is kompleks en is onvoorspelbaar. Dit verander met een oproep, met een e-mail, met een besoek, met een rit iewers heen. Met een ding kan jou hele wêreld verander. Die tweede ding is, wat Jakobus wil sê, is die lewe is kort. Die fout wat ons maak, ons aanvaar en ons vergeet dat die lewe is kort. Hoor wat sê hy, in die tweede deel van vers 14, julle is maar 'n damp, wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Die Griekse woordjie vir damp is atmos. Dis waar ons die woordjie atmosfeer vandaan kry. Die term wat die Bybel gebruik oor ons lewe is soos, dis soos gras wat groei en vergaan, 'n blom wat uitkom en verlep, 'n wolk wat heen en weer net gaan, 'n damp, 'n mistigheid, mis wat in die oggend daar is en te middag is dit nie meer daar nie. Dis hoe ons lewe lyk. Hoor hoe skryf Dawid in Psalm 39, kyk, U het bepaal dat my dae min is. In U oë is my lewensduur byna niks. In vergelyking met die ewigheid is dit wat ek deurgaan, my 80 jaar, my 70 jaar, my 40 jaar, is net soos pff, weg. Ag, alle mense is maar verganklik. Hoor wat sê Job 8:9, ons dae is so vlugtig soos 'n skaduwee op die grond. Dis vinnig. Dis verby. Daar's jou lewe verby. 80 jaar, 90 jaar, 40 jaar. En ons vergeet dit en dan maak ons aannames. En dan die derde ding wat ons moet onthou. Die derde rede hoekom ons nie moet die fout maak dat net aanneem dat môre daar gaan wees nie, is dat ons is broos. Ons is verganklik. Ons is breekbaar. Ons breek maklik. En ons het die beheer oor die toekoms. Ek is gister gekonfronteer met hierdie ding. Ek het 'n begrafnis van 'n waarsitie vriendin van ons bygewoon. So oud soos ek. En ek is gekonfronteer dat dit die eerste keer in hierdie vriendekring van waarsitie met van hulle is ons elke jaar kom ons by mekaar en vir die eerste keer besef ek toe ek die datum sien op die skerm. My geboortejaar en hierdie jaar is die einde. Jy het geen beheer oor dit. En in 'n geval was dit kanker geweest, was broos. Die mens kan nie altyd bestaan nie. En ons kan nie die toekoms beheer nie, ons kan nie beheer wat gebeur nie. Jakobus sê, maar nou is julle te seker van julleself en praat julle groot. Al sulke groot pratery is verkeerd. Ek en jy kan dit nie beheer nie. Ons kan nie beheer hoe die toekoms gaan lyk nie. Ons kan beplan en ingeligte besluite neem, maar ons kan nie bepaal presies wat gaan gebeur nie. Ons kan nie dit laat gebeur nie. Spreuke 19 sê, 'n mens kan hoeveel planne maak, maar op die ou einde gebeur wat die Here besluit het. Met ander woorde, dit gebeur soos God besluit. Hy kan besluit. Hy het beheer. Ek en jy het nie beheer nie. So, wat se aannames maak jy op hierdie oomblik? Wat se aannames maak jy oor môre? Neem jy aan dat daar net 'n môre gaan wees? Neem jy aan dat alles gaan net so wees? Wat se aannames maak jy op hierdie stadium oor môre in jou beplanning? Of is God deel van dit? Wat is die oplossing daarvan? Leef een dag op 'n slag. Ja, beplan vir môre, maar leef net vandag. Jy kan nie by môre leef nie, want môre is nog nie daar nie. Die Bybel maak dit duidelik dat ons moet hier leef. Ons kan beplan vir daar, maar ons moet hier leef. En ons moet dit een dag op 'n slag leef. Die toekoms is te oorweldigend. Ons gaan nie dit alles kan kry nie. Daarom kom dit as 'n klein pakkette, 24 uur. 24 uur op 'n slag. Hoor wat sê Jesus? Moet julle dus nie oor môre bekommer nie. Want môre bring sy eie bekommernis waarvan jy nog nie eens weet nie. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Leef hier, wees hier.
moenie paniekerig raak oor die feit dat die lewe kort is en dat dit onseker en onvoorspelbaar is en dat jy broos is nie. Nee, moenie laat dit jou paniekerig en angstig maak nie. Wat dit moet doen is, dit moet jou na God toe dryf en dat jy hom meer sal vertrou. Was my so mooi van die kommentare wat ek gelees het, toe ouens sê, dat ek en jy meet ons lewe in jare. Ons hou vir jaar staan, nog 'n jaar en nog 'n jaar. En die Bybel sê, ons moet ons dae tel, nie die jare nie. Die gebed van Moses in Psalm 90, leer ons om ons dae so te tel, dat ons 'n wyse hart mag bekom. Een dag op 'n slag, dis wat ons het. Die 2020 vertaling sê, om ons lewensdae na waarde te skat, dit moet jy ons leer. Nou, die hier, vandag, dis wat ek het. En om die waarde van dit te sien. En een dag op 'n slag. En dis om na God toe te gaan en te sê, Here, ek vertrou u meer. Ek wil hê dat u my sal help. Ek lê my lewe in u hande. Ja, Here, u het beheer. U kan besluit wat gebeur. So ek kan nie beheer nie en ek kan nie besluit nie, maar ken die een wat wel kan en ek vertrou u. En miskien moet ons soos Dawid sê, my tye is in u hand. Ek sit dit in u hand. Ek vertrou u. En dis die ding, wanneer jy God se wil volg, dan doen jy stukkie vir stukkie, want hy weet waartoe jou pad is. En hy gaan nie omkant gevang word, en daar gaan nêrens 'n oomblik wees wat hy soos, oeps, ek het nie dit gesien nie. Wow, ek het nie beplan vir dit nie. Maar wanneer ons binne in sy wil is, wanneer ons hom vertrou, dan stap hy hierdie pad saam met ons. So miskien, fout 1, is dat ek beplan sonder die Here. Die tweede fout is dat ek maak aannames oor hom. Die derde fout, ek stel uit om goed te doen. Ek stel uit. Hoor wat skryf Jakobus in vers 17, sê as iemand weet wat die regte ding is om te doen, en hy doen dit nie, is dit sonde. As hy weet dat die lewe is kort, as hy weet dat die toekoms is onvoorspelbaar, as hy weet dat die mens is broos, as hy weet dat ons het nie beheer oor die toekoms nie, as hy weet dit is waar, en hy beplan nog steeds asof God nie in die prentjie is nie, is hy dom. Hy weet wat die regte ding is, hy weet wat waar is, en hy doen dit nie, dan is dit sonde. Nou, almal van ons hou van uitstel. Ons sal dit nog doen, ons sal nog. In die week was my so mooi, ek het gehoor van ou, ek wil nie my vertel, en hy is net soos, as jy sê, hoor, ons moet nog braai, dan die volgende dag, dan bel hy jou en sê, okay, so wanneer braai ons, kom ons maak 'n datum vast. Hoe ons gaan nog dit doen, ja, volgende dag bel hy jou, so wanneer gaan ons dit doen? Ons almal ken mense wat uitstel en uitstel en uitstel. As jy niemand ken nie, dan sit ek en jy. Maar ons almal ken mense wat uitstel. En ek dink hierdie gediggie som dit op. Ek weet uitstel is my sonde. Dit het my nog net spyt veroorsaak. En ek weet ek moet dit verander. Om die waarheid te sê, ek gaan dit verander. Maar eers môre. Wat Jakobus sê is, luister. As ons bly uitstel, dit gaan ons vang iewers. As ons bly uitstel om die regte goed te doen, as ons bly uitstel om die regte ding en die goeie ding te doen en die wil van God te doen, ergens is daar 'n gevaar. Wat is die dinge wat jy uitstel op die oomblik? Wat is die dinge wat jy weet jy moet doen, maar jy stel dit uit? Wat is die goed wat jy moet doen, maar jy bly dit uitstel? Wat is dit wat jy vir die Here nog wil doen, wat jy bly uitstel? Ek gaan nog met daai persoon praat oor die Here. Ek weet ons is nou by die Here, maar ek sal nog. Ek gaan nog ergens iets doen vir die Here. Ek gaan nog ergens getuig. Ek gaan nog ergens deel raak van 'n span. Ek gaan nog ergens gee. Ek gaan nog ergens. Ek sal nog. Ek gaan nog. Wat is die oplossing? Doen dit nou. Doen dit nou. Jy het net vandag. Doen dit nou. Spreuke 3:27 sê, moenie 'n weldaad weerhou van iemand aan wie dit toekom, terwyl dit in jou mag is om dit te bewys nie. As jy dit nou kan doen, moenie dit uitstel nie. Moenie vir iemand sê, gaan eers terug en kom môre weer, dan help ek jou. As jy nou reeds kan help nie, doen dit nou. Moenie sê, ons sal môre kyk, doen dit nou. Moenie uitstel om goed te doen en die wil van God te doen nie. Doen dit nou. Die gevaar is dat ons dink hoe lank ons lewe kan wees. Maar God dink in wat doen jy met jou lewe? Jare terug was daar 'n advertensie oor see van die Peace Corps gewees en hulle het hierdie stelling gehad. It doesn't matter how long you live if you're not doing anything with your life. Ek dink dis profound. As jy niks doen met jou lewe, dan maak dit nie saak of dit 90 jaar is.
Vir God gaan dit nie oor hoe lang dit is nie. Dit gaan oor wat doen jy met die lewe wat hy vir jou gee. Wat doen jy met die asem wat hy vir jou gee. Wat doen jy met die vandag wat jy het. Wat doen jy daarmee? Of stel jy uit, ek sal nog iets vir die Here doen. Ek sal nog. Miskien stel jy uit dat ek sal nog my lewe uitsorteer. Ek sal nog reg maak met die Here. Hoekom doen jy dit nou nie? Hoekom doen jy dit vandag nie? Ja, maar ek wacht net vir die regte tyd om met die persoon te praat. Ek wacht net vir die regte tyd om betrokke te raak. Ek wacht net vir die regte tyd om die dinge uit te sorteer. Hoor wat skryf Paulus in 2 Korintiërs. Hy sê, op die regte tyd het ek jou gebede verhoor. En op die dag van redding het ek jou gehelp. En hy sê wat God sê. Kyk, nou is die regte tyd. Nou is die dag van redding. Jy het nou. Miskien is dit nou nodig. Wat 'n foute maak jy wanneer jy beplan oor die toekoms? Beplan jy sonder Here? So kom ons raak spesifiek. Kom ons raak spesifiek in hierdie oomblik. Kom ons dink in hierdie oomblik terwyl ons net ek wil net 'n oomblik skep hier vir jou om te dink, ek het nie verder 'n versie of iets nie, maar ek wil hê jy moet hierdie bedink net. Dink vir 'n oomblik net hier aan. Wat is die planne wat jy op die oomblik het? Wat is die planne wat jy beplan vir jou lewe? Het jy met die Here oor dit gepraat? Het jy met hom gepraat oor hoe jy wil aftree? Of gaan jy net doen soos wat jy wil? Het jy met hom gepraat oor die werk wat jy nou wil aanvaar? Oor die nuwe studierigting wat jy wil begin? Het jy met hom gepraat oor dit? Het jy met die Here gepraat oor die persoon met wie jy wil trou? Oor die feit dat jy wil trek? Oor die feit dat jy wil skei? Het jy met hom gepraat oor die planne wat jy maak op die oomblik, is hy deel van dit? Het jy met hom gepraat oor dit? Of beplan jy en sê, Here, seën dit waarmee ek besig is? Wat is die aannames wat ons maak? Wat is die aannames oor môre wat jy maak? Daar sal altyd tyd wees om saam met my kinders tyd te spandeer. Dis net nou 'n tyd en ding is net deur mekaar, maar daar sal tyd wees. Ek wil net eers hierdie bevordering kry, ek wil net eers hierdie geld kry, dan sal ek en my vrou tyd spandeer, dan gaan ek haar op 'n vakansie vat. Reg. Ons maak aannames dat daar sal altyd verhoudings wees. Ons leef in 'n tyd wat mense so geld najaag en so die posisie najaag. En op die ou einde kry hulle die geld en hulle kry die posisie en daar's niks van die verhoudings meer oor. En niemand om dit saam met hulle te geniet nie. En niemand om die oorwinning te vier nie. Ons aanvaar, hulle sal net daar wees. Ons aanvaar. Een van die grootste maniere hoe ons aanvaar hoe die toekoms is om oormatige skuld aan te gaan. Ons wag net vir beter tye, is net vir 'n rukkie, dan. Wat se aannames maak jy? En dan wat stel jy uit om te doen? Wat 'n goeie goed stel jy uit om te doen? Wat 'n oproep stel jy uit? Miskien moet jy dit vandag doen. Wie is die persoon wat jy moet sien? Wie is die persoon wat jy moet nooi? Wie is die persoon vir wie jy net moet goed wees? Wie is die persoon vir wie jy net moet jammer sê? Wie is die persoon wie jy net moet besoek? Wat is dit wat jy uitstel vir die Here? Wat stel jy uit met jou verhouding met hom? Wat is die volgende stap wat hy vir jou vra om te doen? Jy sien hoe iemand gedoop word en sê, ja, ek sal nog eendag, ek weet die Here druk op my hart, maar eendag. Ek sal my Bybel begin lees eendag. Ek sal deel raak van 'n klein groep eendag. Is nou net besig. Jakobus sê, pas op, beplan saam met die Here. Maak hom deel van jou beplanning. Leef eendag op 'n slag en doen dit nou. Kom ons bid saam. Here, U ken elkeen van ons se storie. U ken elkeen van ons se lewe. Jy weet hoe ons dagboeke lyk. Jy weet wat vir ons voorlê in die volgende kwartaal. In die volgende 6 maande. Wil nie deur die Gees kom, Here, en net vir ons kom wys waar maak ons die foute in ons beplanning? Waar beplan ons net sonder U? Waar aanvaar ons maar net? Waar stel ons uit? Wil jy nie kom in hierdie oomblik en net spesifieke dinge
pinpoint in ons lewe en in ons harte nie. Miskien stel jy uit om die Here reg te maak. Jy wag vir die regte tyd. Wat sê nou is die regte tyd? Vandag, as jy die stem van die Here hoor. Vandag. Soos jy iemand is wat sê, Here, ek wil reg maak met U. Ek het droog gemaak, maar ek wil met U reg maak. Wil jy nie net jou hand opsteek en sê, Petrie, bid net saam met my. Ek gaan jy nie laat vorentoe kom of niks nie, maar wil jy nie net jou hand opsteek en sê, vandag is die dag. Dankie, ek sien jou hande. Ek sien jou hand. Vandag is die dag. Ek wil jy met in jou hart saam met bid en sê, Here, hier is ek nou. Ek is jammer. Vergewe my. Vergewe my, Here. Dat ek my eie planne maak, my eie kop volg, my eie lewe probeer uitsorteer, my eie redding probeer bewerk. Ek het U nodig, Here. Kom help my. Kom vergewe my. Kom maak my skoon. Kom maak my nuut. Kom help my om te leef vir U. Binne in U wil. Met 'n verwagting en 'n begeerte om U wil te doen. En sodat dit sigbaar in my lewe sal wees. Ek kom bid dit in die naam van Jesus. Amen.